Dat die dierbare hemelse Vader, dat u weer vanavond die woord aan ons harte sal seën. Baie dankie Here vir die voorreg om nog weer hier ongestoord rondom die woord te vergader. Gee genade dan Here, dat hierdie ou woord wat nooit oud sal word nie, ook nie vir ons oud sal wees, omdat ons miskien besig is om te verslap of af te koel nie. O Here, dat die woord weer vanavond vir ons lewendig en wakker sal maak. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Broers en susters, kom ons lees vanavond uit die evangelie van Johannes. En ons lees uit die 16de hoofstuk vanaf die eerste vers. Johannes hoofstuk 16 vanaf vers 1. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, dat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban. Ja, daar kom een uur dat elkeen wat vir julle doodmaak, sal dink dat hy in diens bewys aan God. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek dit vir julle gesê het. Maar ek het dit vir julle van die begin af nie gesê nie, omdat ek saam met julle was. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het. En niemand van julle vra my, waar gaan u heen nie? Maar omdat ek dit vir julle gesê het, het droefheid julle hart vervul. Maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Nog baie dinge het ek om vir julle te sê, maar julle kan dit nou nie dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, hy sal julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort, en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê, dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort, en aan julle verkondig. Ons lees net tot daar, my broer en sister, mag die Here hier die woorde aan ons harte seën. Dis magtige woorde wat ons Here Jesus hier gebruik het. Ons het nie lang gelede nie, het ons paasnaweek gehad. Ons het gedink aan die groot dinge, wat gebeur het aan die sterwe van die Here Jesus, aan die kruis, aan sy magtige en heerlike opstanding. En nou begin ons alweer uitkyk na die Pinksterfees. Ons kyk uit na daardie groot gebeurtenis, toe hierdie trooster wat die Here Jesus vir sy disippels beloof het, werklik waar gekom het. En gekom het om by ons te kom bly. Maar my broer en suster, daar is een groot factor, daar is een groot aspek wat baie, baie nodig is, maar wat selfs van die mees ingelichte kinders van die Here nie raak sien nie, en nie werkelijk waar besef en begryp nie. En dit is, dat dit is een tyd van geloof. Die sonde en die val van die mens het begin met daar die twyfelwoorde van die Satan, het God gesê. En daar met die twyfel van wat God gesê het, het die hele val van die mens begin. My broer en suster, die Here kon makkelijk vir ons een engel gestuur het om gedurig sigbaar voor ons uit te beweeg. Die Here kon gedurig met ons met 'n hoorbare stem gepraat het. Die Here kon vir ons baie manifestasies gegee het. Wat vir ons sal het besef dat het hy is. Maar dit sou nie geloof gewees het nie.
Want dit wat jy sien, hoef jy nie te glo nie. Dis die tyd van geloof hierdie. Weldra, baie, baie gauw, gaan die tyd van geloof verby wees. Wanneer selfs die heiden, wanneer selfs die godlonaar, sy knie sal buig en sy tong sal bely, dat die Here Jesus die Here is, tot eer van die Vader. My broer en suster, dan is die tyd verby, want dan het die geloofstyd oorgegaan in die aanskouingstyd. So ook met die Heilige Gees, so ook met die belofte van die Here. Ek besef elke dag meer en meer, wat 'n geweldige, belangrike plek, werklike geloof in 'n mens se hart en in 'n mens se lewe speel. Daarom moet u ook, wat ek vanaand vir u bring, ook in daardie lig ernstig beskou, ook u as onderligte en onderlegte kinders van die Here. Ek wil dus met u praat vanaand oor die persoon van die Heilige Gees. Geen onbekende onderwerp in hierdie gemeente nie. Die persoon van die Heilige Gees. Maar 'n persoon, my broer en suster, wat ons nie met die fisiese oog kan sien nie. Maar 'n persoon wat ons met die geloofsoog moet sien. 'N persoon wat gekom het om werklik waar die plek van ons Here Jesus net so letterlik te neem as wat hy dit gehad het toe hy saam met sy disippels was, sodat hy werklik vir hulle kon sê in die 7de vers: "Maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur." U sal toch met my saamstem vanavond. Dis moes 'n baie groot gebeurtenis gewees het, want die Here Jesus het die waarheid gepraat, hy het nooit gelieg nie, en hy sal ook nooit lieg nie. Dit is vir julle voordelig, dit is vir julle voordelig, dat ek weggaan. Hier is die Here Jesus in hulle teenwoordigheid, hulle sien die wonders en die tekens wat hy doen, hulle het sy magtige teenwoordigheid, hulle het sy heerlijke lering, hulle hoor sy prachtige stem. My broer en suster, hulle kyk in sy oë, hulle het daar die hele atmosfeer wat rondom om is, hulle het so veilig gevoel. Dit was so wonderlik, en hy sê vir hulle, dit sal vir julle nog beter wees, wanneer ek weggaan. Dis dan 'n geweldige ding om te sê. Nou sal hulle hom nie meer sien nie, maar die ene wat sou kom, sou vir hulle werklik waar meer voordelig wees. En as ons die handelinge van die apostels lees, dan sien ons dit was waar. My broer en suster, daar het baie meer dinge in hierdie disippelse lewe gebeur, nadat Jesus weggegaan het, as wat daar gebeur het terwyl hy by hulle was. Want solank as hy nog by hulle was, het hy mos die werke gedoen. Het hy mos die siekes gesond gemaak en die blindes laat sien, die dooies lewendig gemaak. Dit was mos hy. Maar my broer en suster, dit was nie die hoofdoel nie. Die hoofdoel van die Here Jesus was om die mens, om Adam se nageslag te herstel in hulle vorige posisie, waar hulle, waar u en ek die autoriteit sal hê, waar u en ek in daardie verbintenis met die Vader sal wees, dat ons die heerskappy oor die duivel en oor sy werke sal hê. Nou die dag het 'n wonderlike gedagte na my gekom, ook in hierdie verband. Ek moes die Here vertrou, vir waar ek nie lekker gevoel het in my liggaam nie. En toe kom daar die skrif na my, wat ons allemaal baie goed ken, maar wat ek nog nooit in hierdie lig gesien het nie. En hierdie skrif is daar uit Romeine 8, waar die Here gesê het, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? En is net asof die Heilige Gees vir my sê, en die skrif vir my lewendig maak, nou as God vir my is, dan hoef ek mos nie siek te wees. As God vir my is, hoe kan ek siek wees, en God is vir my? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Nou wie is teen ons? Nou goed, daar is baie dinge wat teen ons gaan, maar die bron van ons teestand is die Satan self. So, daar is hierdie twee uiterste, God vir ons en Satan teen ons.
En as God dan vir my is, dan kan selfs Satan nie teen my wees. En my broer en sister, die Here somme vir my dadelijk laat reg voel in my lichaam. Dit was so 'n wonderlike en 'n heerlike ondervinding. As God vir my is, wie kan teen my wees? Maar broers en sisters, dis nie iets wat ons sommer net met die mond moet sê nie. Dis nie iets wat ons sommer net met die gedagte moet dink nie. Dis iets wat jy moet vaslê in jou hele gees. Dis as het ware of jy daarop, daarby moet stilstaan. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Dit is 'n kwestie van nie net 'n hoorder van die woord te wees nie, maar 'n dader. My broer en sister, 'n dader van die woord is nie net om goeie werke te doen, die gewone goeie dinge te doen, nie sekerlik, dis 'n dader van die woord. Maar die werklike dader van die woord is om hierdie beginsels van God, wat die Here Jesus gesterf het, sy bloed gestort het, om my te was van my sonde. Waar hy opgestaan het en die oorwinning oor die dood behaal het en ek dus ook saam met hom lewe. En waar hy heen gegaan het om te gaan sit aan die regterhand van die Vader om die apostel en die hoëpriester van my en u belydenis te wees. Om dit wat hy vir u en vir my verwerf het, waar te maak aan die regterhand van die Vader. Prys die Here. Nou dis daar die heerlike dinge dat ek werklik waar in Christus herwin het dit wat ek in Adam verloor het. Maar dit is nie iets om sommer maar net so te sê nie. Dis nie iets om sommer net so te dink en as die gedagte by jou verby en dan gaan jy nou maar weer aan met jou gewone werkies. Daar die saak moet eers 'n werklikheid in jou word. Dit moet eers lewendig in jou wees. Nou ja, die persoon van die Heilige Gees. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Die trooster sal in my plek kom. Nou daar sal geen voordeel vir sy disippels gewees het, as daar die trooster, die Heilige Gees, nie precies vir hulle kom doen het, en nog meer as wat Jesus vir hulle gedoen het, toe hy by hulle was. Dit is van die uiterste belang vir u en vir my. My broer en sister, daarom moet ons ook vanaand vir onsself die vraag vra, glo ek werklik in God? Glo ek werklik sy woord? Ek kan sien in hierdie tyd, in hierdie klimakstyd, waar ons allemaal sê, daar is groot dinge wat vir ons voorlê. Daar is groot dinge wat op ons wag. My broer en sister, dis u en my se laaste geleentheid om werklik waar van God 'n werklikheid in ons lewens te maak. Die trooster, dis beter as ek gaan. Ek stuur iemand anders in my plek. Die trooster, wat na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Hom, met andere woorde, dis nie, met alle respect, dis nie een dit nie. Dis nie een iets nie. Dis hy. Dis een persoon. En my broer en sister, dis voordeliger. Nou het die Here Jesus dan daardie beloftes net vir sy disippels gemaak, maar of ook vir u en vir my. Ook in daardie tye, wanneer ek maar tamelijk faal en kaal en dood en soms benauwd voel. Ja, my broer en sister, dit is juist vir hierdie tye. Dis juist vir hierdie tye waar hy gekom het om by ons te bly. Hy het gekom om by ons te bly. Hy is vanaand hier. Halleluja. En hy is nie net vanaand hier nie, maar hy is ook binne in ons. Hy is ook met ons. Hy is die waaragtige persoon. Hy is die Godheid. Die Godheidsfase vir hierdie dispensasie. Die Godheidsfase van die Vader, die Skepper, die Almagtige, my broer en sister, is daar in die heelal.
die verlossersfase van die godheid in onze Heere Jezus, waar hy vlees moes kom word. Hy moes een lichaam hê om sy bloed vir ons te stort. Hy moes een lichaam hê om te wees soos u en ek is, want hy kon ons nie kom verlos as hy nie kom afdaal het tot op ons vlak nie. Daarom is dit ook vir my so heerlik om te weet, en as u dit nog nie deurpriem en deurdink het nie, dan moet u dit ook nog deurdink, dat daar is vanaand in die hemel die mens Christus Jesus. Hy broer en suster, dis die enigste mens wat op die oomblik in die hemel is aan die regterhand van die Vader. Sy lichaam het opgestaan uit die graf. En met daardie lichaam het hy opgevaar na die Vader. Ons weet Abraham, Isaac en Jacob, David, Adam en so aan, is daar. Maar my broer en suster, hulle lichame is in die graf. Ons weet, en u kan die vraag nou vraag, daar, miskien het dit al by u gekom, sê ja, maar prediker, wat van hier nog? En wat van Elia? Nou goed, my broer en suster, ek kan nie vir u precies sê hoe dit is nie, maar een ding weet ek, al is hulle ook daar in hulle lichaam dalk, wel nie dalk nie, dit sal moes een verandering ondergaan het, maar het is lichame wat nie door die dood gegaan het nie. Jesus het kom word soos u en ek is. Hy is gebore in een lichaam, daar die lichaam het gesterwe, en daar die lichaam het opgestaan. Daar die lichaam het nie verderwing gesien nie. En daar die lichaam is nou aan die rechterhand van God. My broer en suster, waar Satan die mens gereken het, die mens sal nooit weer gees, siel en lichaam ooit in die teenwoordigheid van God kon verskyn nie, het die sy seun Jesus dit gedoen. Die tweede Adam. En dus u waarborg en my waarborg, dat dit ook vir ons beskore is. Wat een heerlijke en een wonderlijke versekering. Dus, dit is die fase van die Godheid in die Heere Jesus. Nou is die derde fase in werking. Die belangrike fase, ek gaan nie sê die een deel is belangriker as die ander nie, want ek kan nie die Godheid so deurpriem nie. Maar my broer en suster, in my hart en in my gees is het van die uiterste belang dat die Heilige Gees fase moes kom en nou vir amper 2000 jaar aan die gang is om vir u en vir my in hierdie ou verstorwe lichame te kom vat en ons juist nou al in die krag van God te laat beweeg. Reeds nou al my broer en suster, die heerlikheid van God in ons lewens en ons midde te laat ervaar. Dit is in hierdie lichame van ons waar Satan kom met siekte. Dit is in hierdie lichame en in hierdie omstandighede en in hierdie lewensmilieu van my wat hy kom met vrees. Waar hy kom selfs met die dood. Is daar dan vir ons geen trooster nie? Is daar vir ons geen nabyheid van God nie? Hy broer en suster, is ons dan nou maar net opgeskrywe vir die dood? Is ons dan nou maar uitgelever as slagoffers van Satan? Nee, my broer en suster, die apostel Paulus sê, en al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Halleluja. Nou, hoe sal ons dit wees? Deur die Heilige Gees, die trooster wat gekom het om by ons te bly. Maar dan moet ek dit glo. Dan moet ek dit glo en ek glo nie. Ek glo niks wat ek nie beoefen nie. My broer en suster, ons kan sê ons glo, maar as jy sê jy glo en jy doen nie, dan help dit niks. As jy sê ek glo dat daar die stoel wat ek op gaan sit, nie onder my in mekaar sal stort en my dalk verongeluk, dalk miskien van sy pote of splinters dalk in my lichaam insteek nie, dan gaan jy nie op daai stoel sit nie. Jy gaan sit alleen op 'n stoel wat jy glo dat daai stoel vir jou sal hou. En so enig iets anders. Jy klim in die vliegtuig of ry op die motorkar, wat ook al, omdat jy glo, daardie ding sal jou nie verongeluk nie. En toch is daar partykeer ook ongelukke daarmee, want dit is nog feilbaar. Maar my punt is, jy sal nie op daardie vliegtuig klim as jy nie glo
dat hy jou op die ander eind gaan uitbring. Nou net so, as ons sê ons glo, al hierdie dinge, en ons werp ons selfs nie daarop nie, beteken dit ons nik, vir ons niks. Dus, dit help nie vir ons, om in hierdie tyd, of in enige ander tyd van ons lewens, te praat oor die trooster. Mooi hierdie versie te lees, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En ons weet, hy het gekom in die lewe van sy disippels. Maar het hy gekom in u lewe? Het hy werklik gekom in my lewe? My broer en suster, volgens, tenminste, Godse kant het hy gedoen. Hy het gekom. Hy het gekom op die dag van Pinkster. My broer en suster, hy het nooit weer hierdie aarde verlaat nie. Hy is hier. Maar het hy vir u gekom en vir my? Hy het nie vir u gekom en vir my as ek dit nie glo nie. As ek dit glo, het hy vir my gekom. En laat ons God dank, elkeen van ons vanavond, vir baie getuienis in ons eie levens, waar die Heilige Gees toch homself al gemanifesteer het. Waar die Heilige Gees toch al met ons gepraat het. Waar die Heilige Gees vir ons gelei het. Maar my broer en suster, ek voel, as ons hierdie dinge sien, sal dit vir ons nog baie, baie meer beteken. En dit moet ons doen, want ons tyd is kort. Die persoon van die Heilige Gees, hy het gekom om waarlik Jesus se plek te neem. Hy, ek sal hom na julle stuur. Kyk na vers 8 van Johannes 16. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Sal hy dit doen? Ons kyk na verse 13 tot 15 weer eens. Maar wanneer hy gekom het, kyk net na die persoonlike naamwoorde, maar wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, hy sal julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Hy, hom. Broers en susters, maar, alhoewel hy hier is, sal hy nie hierdie dinge doen as ons dit nie glo nie. Want sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Want as hy dit sommer net kom doen, dan is geloof nie nodig nie. Nou dank die Here, God is ook soeverein. God is nie stereotyp nie. God, ek kan nie vir God vastbind en om sommer net in kompartemente plaas nie. Ons weet ook in sy soevereine genade, het hy dikwels ver boekant gegaan wat ons dink of verwag. In sy soevereine genade, my broer en sister, het hy vir ons selfs dinge baie keer gedoen, ver boekant ons geloof. Selfs baie keer ten spuite van ons geloof. Halleluja, loof die Here. My broer en sister, dus, kom ons kyk na nog 'n paar van hierdie persoonlike naamwoorde van ons Here Jesus, wat hy gebruik het aangaande die Heilige Gees. Ons kyk hier in Johannes 15. Maar as die trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. En julle getuig ook, omdat julle van die begin af met my is. Ons kyk ook na hierdie verse, wat ek nog nie met u gelees het nie, namelijk Johannes 14 vers 17 en dan vers 26. Ek begin maar by die 16e vers van Johannes 14. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle een ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Nou ja, ons weet, daar die disciples het gesterf, toe hulle leeftijd voltooi het. Hulle is al lang al dood, maar hy sê die Heilige Gees sal by julle bly tot in ewigheid. Dus, die disciples het gesterf, maar die Heilige Gees het voortgegaan. Daarom is die Heilige Gees ook hier vanavond. En daarom is hy ook altyd tot ons beskikking. Vers 17, die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie,
omdat het om nie sien en om nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Hy, hom, weer die persoonlike naamwoorde. Vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Toe ek hierdie dinge so bepeins en daaroor bid, broers en susters, toe praat die Here met my oor baie, baie dinge. En ek wil vir u nou iets noem, wat u baie goed ken, en dit is juist ons probleem, dat baie van die dinge ken ons so goed, maar ons beoefen dit nie. As die Heilige Gees dan sal neem van die dinge van die Here Jesus, wat aan hom behoort, en dit aan my openbaar, broers en sisters, hoekom vertrou ek hom nie meer om dit te doen nie? En ek bid toe vir die Here in een van my gebede en ek sê, ach Here, ons lewe in so 'n ingewikkelde wêreld. Daar's so baie dinge wat ons moet weet. Daar's so baie dinge waar ons besluite in moet neem. En ach Here, ons visie is so beperk. Hoe kan ek alles leer wat ek moet weet in verband met die wêreld in hierdie tye? Ek sê toe vir die Here, ach Here, ek vra vir meer wysheid. En toe ek dit vra, toe herinner die Here vir my dadelik aan 1 Korintiërs 1 vers 30, waar hy sê, maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het, wysheid uit God, en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Daarom, soos geskrywe is, die wat roem, moet in die Here roem. Nou goed, dis 'n versie wat ons as gelowiges baie goed ken. Maar broer en suster, wat help dit vir ons om dit te ken? En dit word nie vir my 'n werklikheid nie. En asof die Here vir my sê, staan 'n bietjie stil daarby. Jy vra vir wysheid. Is ek nie jou wysheid nie? Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het, wysheid uit God. Nie sommer net gewone wysheid nie, wysheid uit God, die groot en die magtige wysheid van God, het Christus vir my geword. Die Heilige Gees sal dit neem van hom en dit aan my openbaar. Wysheid uit God. Nou, hoe moet ek daardie wysheid toepas? Hoe moet ek dit bekom? Wat sal het my help, my broer en sister, kan 'n hele lewe lank hierdie dinge belei? Ek kan 'n hele lewe lank hierdie versie opsê, en ons weet dit ook uit ons lewens uit, ons het dit al baie gedoen, en ons het nie veel van 'n verandering in onsself gesien, in baie opsigte, en laat ons dit erken. Dit werk so, my broer en suster, ek moet die Heilige Gees as persoon, wat gekom het in die plek van die Here Jesus, om by my te bly en in my te wees. Ek moet hom nou dank, en ek moet nou as het ware met hom afspreek. Ek moet hom met hom as het ware hierdie heerlikhede bespreek en dit toeëien. En ek moet sê, dankie die ware Heilige Gees, dankie my trooster, net soos ek met Jesus sou gepraat het as hy nou in persoon hier was. So praat ek nou met u, en ek sê nou vir u, u het gekom om vir my die dinge van die Here Jesus te neem en dit aan my te openbaar. Openbaar nou vir my dat Jesus geword het my wysheid uit God. En broer en suster, daar sal 'n groot verandering in u lewe kom. En geregtigheid. Geregtigheid. Ons glo hy het ons sondes vergewe. Ons glo hy het ons gewas in sy kosbare bloed. Maar my broer en suster, so glo duisende van Godse kinders in verskillende kerke, en ons sien nie veel van 'n verskil in hulle lewens nie. Daar sal ook nie 'n verskil in u lewe en in my lewe kom, voordat ek nie hierdie ding as het ware uitmaak met my trooster, wat gekom het. Ons gaan as het ware die Heilige Gees verby. Baie keer dink ons nooit eers aan die Heilige Gees nie, ons gaan sommer direk na die woord. Ons gaan sommer direk na die dinge wat ons sê, wat ons glo. In watter posisie ek ook al is, soms in benoudheid, ek moet
onthou en ek moet dit beoefen, die Heilige Gees is hier by my. En die Heilige Gees het gekom om die dinge van Christus te kom neem en te kom werklikheid maak in my. Hy het ook my geregtigheid geword. Goed. Maar deur hom is julle in Christus Jesus wat vir ons geword het, wysheid uit God en geregtigheid. Nou, geregtigheid. As ek werklik waar die geregtigheid van God geword het in Christus, en dit het ek geword, dis waarvoor die Here Jesus ook gesterf het. As ek geword het die geregtigheid van God in hom, dan beteken dit, ek kan voor die Vader staan, asof ek nooit gesondig het nie. Ek kan voor die Vader staan met die autoriteit van 'n sondelose lewe. Ek kan voor die Vader staan met die autoriteit van 'n absolute volkome wetsvervulling. Die Here Jesus het vir my en vir u die wet volkome vervul. En daarom kan ek ook staan met autoriteit teenoor die duivel. Maar dit sal vir my niks help om net te sê ek glo hierdie dinge nie en ek beoefen dit nie. En ek maak nie my gees daarin sterk nie, sodat die trooster, die Heilige Gees, hierdie dinge werklik in my kan bewerkstellig nie. Geregtigheid uit God en heiligmaking. O, waar is daar die kind van die Here, die ernstige kind van die Here, wat nie strewe na heiligmaking in sy of haar lewe nie. Hoe betreur ons onsselfs nie, dag na dag, waar ons toch so dikwels misluk. Waar ons so dikwels ver onderkant die pijl kom, wat ek weet waarna ek moet mik. En baie keer, hoe meer ek probeer, ja, ook die skrif lees, ja, my broer en sister, ook my se aanspraak maak op die verlossing wat die Here Jesus vir my gebring het, dan verloor ek maar nog my oeie meer baie keer. Ek sê maar nog die dinge wat ek baie keer nie moet sê nie, doen dit, dink dit, en al hierdie dinge. En partij keer is ek in diep elende waar ek myself amper verag, waar die duivel vir jou sê, ach man, jy sal nooit iets word nie. Andere dink jy so wonderlik, maar jy weet self hier binnenkant, jy is maar 'n mislukking. En my broer en sister, ons sal dit ook bly, ons sal ook aanhou worstel, ek sê nie, ons sal verlore gaan nie. Die Here is genadig, hy het ons gered, maar hierdie heiligmaking sal ek nie bereik uit my eie krag nie. Ek moet weet, Jesus is my heiligmaking. Maar wie moet dit nou as het ware in my gees ingraveer? Die Heilige Gees. Hy sal van die dinge van my neem en dit aan julle openbaar. Ons weet toch self, geliefdes, daar is 'n baie groot verskil tussen om iets te weet en om iets as 'n openbaring te ontvang. Dis 'n openbaring wat vir jou werklik 'n waarheid, 'n werklikheid maak. Jy kan baie keer vir mense 'n ding oor en oor vertel. Ek weet baie keer op skool sal die onderwyser vir die kinders, ek dink nou vooral in die wiskunde klas, baie keer ook maar in die wetenskap klas, 'n sekere ding verduidelik. En jy sal kyk en jy sal kyk totdat op 'n oomblik die ding vir jou oopgaan. Ons noem dit nou oopgaan, maar eintlik is dit 'n openbaring. Dit het vir jou duidelik geword. Nou dis die Heilige Gees wat vir jou moet openbaar dat Jesus jou heiligmaking geword het. En as Jesus jou heiligmaking is, dan strewe jy nie meer daarna nie. Jy neem dit in besit. En dis daar waar hy dan sy heiligheid in jou eie lewe ingraveer. Wie doen dit? Die Heilige Gees, die trooster, wat gekom het om by ons te bly, en die dinge van die Here Jesus te neem en dit aan ons te openbaar. Maar hoeveel van ons doen dit?
omdat ons nie besef die belangrikheid van hierdie, ek gaan nou weg, dis vir julle goed dat ek weggaan, maar ek stuur vir julle die trooster in my plek. Hy sal nou hierdie dinge wat ek vir julle bewerk, deur my offer, deur my lyding, deur my bloed, deur my hang aan die kruis, my smaak van die dood en my opstanding, wat ek vir julle verwerf het deur daardie stryd teen die magte van die hel, waarvoor ek selfs my sweet laat verander het in druppels bloed. Dit het ek vir julle verwerf. Dit is klaar. Julle kan dit nie verwerf nie. Hy sal kom en dit aan julle openbaar. Heiligmaking. Hy is my heiligmaking. En verlossing. Hy is my verlossing. Ach, hoe baie van Godse kinders soms worstel hulle vir jare. Sommige miskien vir 'n leeftyd met 'n ou swakheid, met 'n ou probleem. Jy glo dat Jesus jou verlosser is. Jy bely dit, maar dit het nog nooit vir jou 'n openbaring geword nie. Omdat alleen die Heilige Gees dit vir jou sal openbaar. Maar jy moet dit dan glo. Jy moet as het ware die Heilige Gees omhels. Jy moet as het ware met die Heilige Gees praat. Jy moet sê, my trooster, kyk, hy sê, hy sal kom om by julle te bly. En hy wat met julle is, sal in julle wees. En hy sal die dinge van my neem en dit aan julle openbaar. My wysheid uit God, my geregtigheid, heiligmaking en verlossing. O broer en suster, nou die dag toe ek vir julle die boodskap gebring het van Paulus in Thessalonica en Berea verlede sondagoggend. Toe het ek vir julle gesê, daar's drie aspekte wat jy baie mooi na moet kyk. En ek weet die Heilige Gees het dit ook aan my geopenbaar. Matteus 28, toe die Here Jesus nou, toe die Here Jesus vir sy disippels gesê het, gaan en maak disippels van al die nasies. Maak disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou is het wonderlik as jy dit weet en jy kyk uit, deur die handelinge van die apostels en deur die sendbriewe, met andere woorde, al hierdie verhale en verslae, waar die Here Jesus se disippels nou juis uitgegaan het om te gaan doen wat hy vir hulle gesê het, het hulle disippels gemaak. En toe hulle die disippels klaargemaak het, het hulle hulle gedoop. En toe hulle klaargedoop het, het hulle hulle geleer om te onderhou alles wat ek julle beveel het. Ek het myself daarmee gevang. En ek sê, Here, ek is nou soveel jare al 'n kind van U. En vir soveel jare 'n prediker. Maar ek het nog nooit werklik in sy diepte besef. Leer hulle om te onderhou alles wat ek julle beveel het. Waar sal ek daardie lering hoor? Ek sal daardie lering sien in die sendbriewe. Daardie sendbriewe, al hierdie sendbriewe is geskrywe aan mense wat disippels gemaak is en wat gedoop is. Die sendbriewe is die boekstel, die verwoording van die lering wat daardie disippels nou gaan leer het. As jy werklik wil weet wat dit is om werklik 'n Christen te wees, werklik wil weet wat dit is om 'n volgeling van die Here Jesus te wees en wat dit alles vir jou beteken het, lees die sendbriewe onder die leiding van die Heilige Gees. Vir daardie mense is dit amper woord vir woord, reel vir reel, vers vir vers. Daar is nie een verse hier wat onnodig geskrywe is nie. Hulle is almal daar geskrywe as lering vir hierdie mense waar hulle geleer was om te onderhou alles wat ek julle beveel het. Prys die Here. Let 'n bietjie daarop volgende keer wanneer u dit weer lees. Nou maar goed,
Kom, ons gaan 'n bietjie verder. Die Heilige Gees het dus gekom as die een, die persoon, om Jesus se plek te neem. Ons moet en kan vir hom dieselfde liefde gee, dieselfde gehoorsaamheid, dieselfde belangstelling in hom, dieselfde beoefening van sy teenwoordigheid as sy disippels dit beoefen het met Jesus. Met die Here Jesus was dit nou nie vir hulle nodig om te glo dat hy daar was nie, want hy was daar. Hulle het hom dan hoor praat, hulle het hom gesien, hulle het dikwels die warmte van sy liggaam gevoel as hulle aan hom geraak het. Maar nou met ons, broers en susters, die Heilige Gees is nie 'n liggaam nie. Die Heilige Gees is 'n gees. Daarom moet ons sy teenwoordigheid beoefen deur geloof. En natuurlik deur hom gehoorsaam te wees. Hier in Handelinge hoofstuk 5. Dis wonderlik as jy die Handelinge weer lees. Ons praat van die Handelinge van die apostels. Eintlik is dit die Handelinge van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het deur die apostels gewerk. Handelinge 5 vers 31 en 32 skryf hy nou hierso, hom, dis nou die Heere Jesus wat hiervan gepraat word, hom het God as leidsman en verlosser deur sy regterhand verhoog om aan Israel bekering en vergifnis van sondes te skenk. En ons is sy getuie van hierdie dinge en ook die Heilige Gees wat God gegee het aan die wat hom gehoorsaam is. Ons is sy getuies en ook die Heilige Gees. Jy moet kyk die plek wat daar vir die Heilige Gees gegee word in die bediening en in die lewe van die apostels. Dan moet ons kyk na ons self. Ja, broers en susters, ons moet 'n ernstige opname maak as het ware van ons eie lewe en ons eie hart en ons gelowe en ons denke. Gee ons vir die Heilige Gees die plek wat hom toekom en wat nodig is. So ook is die Heilige Gees wat God gegee het aan die wat hom gehoorsaam is. Kom ons kyk 'n bietjie na 'n baie bekende skrif hier uit die Ou Testament. Hier in Exodus hoofstuk 23. Toe die Here nou vir Israel uitstuur, tenminste uitlei uit Egipte land, uit die slawehuis uit. Toe sê hy vir Israel hierdie woorde. En hy sê vir hulle in Exodus 23 verse 20 tot 23. Sê hy vir hulle: "Kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het. Neem jou in ag vir hom en luister na sy stem. Wees nie wederstrewig teen hom nie, want hy sal julle oortreding nie vergewe nie, want my naam is in hom. Maar as jy terdee na sy stem luister, om alles te doen wat ek sal sê, dan sal ek die vyand van jou vyande en die teestander van jou teestanders wees. Want my engel sal voor jou uitgaan en jou bring na die Amoriete en Hetiete en Ferisiete en Kananiete, Jewiete en Jebusiete en ek sal hulle vernietig." So die Here het sy engel saam met Israel gestuur. Die Here sê, julle moet luister na sy stem. Julle moet nie wederstrewig wees nie. Want as julle ongehoorsaam is, julle moet luister na wat hy sê, dan sal ek die vyand van jou vyande en die teestander van jou teestanders wees. Vers 21, neem jou in ag vir hom en luister na sy stem, wees nie wederstrewig teen hom nie, want hy sal julle oortreding nie vergewe nie, want my naam is in hom. Dit was baie belangrik. Hierdie engel het met hulle saamgegaan. En nou, broers en susters, meer as 'n engel gaan saam met u en saam met my. Hy het gesê, dit is voordelig dat ek weggaan, maar ek stuur die Heilige Gees om met julle te wees. Ons is nie genoeg bewus dat in hierdie optrek van ons na ons ware Kanaansland, want dit is waarheen ons op pad is, my broer en suster, ons kom ook by ons maras, ons kom ook by ons plekke waar ons soms in groot benoudheid is, ons trek deur vyandsgebied, maar die Heilige Gees
trek saam met ons. Ons moet luister na sy stem. Ons moet doen wat hy vir ons sê. Ons moet kyk wat hy vir ons leer en dat hy van die dinge van die Here Jesus sal neem en dit aan ons kom openbaar. Nou kom ons kyk 'n bietjie, hoe bewus was die apostels van die Here Jesus van sy teenwoordigheid? Ons is byvoorbeeld baie goed bekend met Handelinge hoofstuk 2. Ons weet hoe toe die dag van Pinkster gekom het. Kom ons lees net hierso in die eerste vers van Handelinge 2. Skoon toch? En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel een geluid soos van een geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het, om uit te spreek. So, met die eerste koms van die Heilige Gees, was daar sigbare manifestasies. Daar was tonge van vuur. Daar was hierdie vreemde tale. Daar was 'n geweldige rukwind. Daar die rukwind het die nieuwsgieriges vanuit die hele Jerusalem by mekaar laat kom. Dit was 'n magtige gebeurtenis. En dit is die tyd wat die gelowiges weer in die besonder aan dink in hierdie tyd. Maar my broer en suster, hy het nooit weer weggegaan nie. Hy het gekom om te bly. En hierdie disippels was gedurig bewus van sy heerlike en sy magtige teenwoordigheid. Kyk net 'n bietjie, hoe verwys Petrus in sy toespraak op Pinksterdag daarna in vers 33. Handelinge 2 vers 33. Ons lees net vanaf die 32ste vers. Hierdie Jesus het God opgewek, waarvan ons allemaal getuie is. Nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Wat julle nou sien en hoor. So die Heilige Gees gekom. En hy is nooit weer uit hierdie aarde weggeneem nie. Hy het gekom om die plek van die Here Jesus te neem. Ons moet nou sy teenwoordigheid, moet ons nou deur die geloof ontvang. Nou kom ons kyk hoe net so 'n paar grepe uit die ondervinding van die apostels. Ons kyk byvoorbeeld hier in Handelinge hoofstuk 4. Handelinge hoofstuk 4 vers 8. Daarop sê Petrus, vervuld met die Heilige Gees vir hulle, owerstes van die volk en ouderlinge van Israel. Petrus was vol van die Heilige Gees. Broers en susters, hoe dikwels moet ons met mense praat, maar ons soek nie eers en sorg nie dat ons vervuld is en vol is met die Heilige Gees nie. En daarom is dit baie keer wat ons so min uitdruk en so min uitvoer. Hoe sal jy vervuld wees en vol wees van die Heilige Gees? Alleen deur naby aan die Here Jesus te lewe. My broer en suster, waarlik na sy stem te luister, dan sal die trooster kom en ons volmaak met homself. En ons daardie uitwerking en daardie impak laat hê op mense. Ons kyk na die 13de vers. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Nou ons ken hierdie skrif baie goed, en dit is vir ons baie mooi. Maar my broer en suster, hoe lang gaan ons nou vir onsself sê, dit is dan wonderlik, dat Petrus so vrymoedig was, en dat Petrus so vol was van die Heilige Gees, wat van myself? So lank as ek dit op Petrus hou, my broer en suster, is die duivel heeltemal tevrede. Ek moet dit na my toe bring. Die Heilige Gees het gekom om te bly, en soos hy vir Petrus vrymoedigheid gegee het, so sal hy vir my vrymoedigheid gee, so sal hy vir u vrymoedigheid gee. Prys die naam van die Here. Ons kyk na Handelinge 4 vers 31.
En toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees. En het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. En broers, is toe baie van ons bidure. En broers, dit sal niks skud nie. Praat nie eers van die gebou nie. Skud nie eers die vloer waarop ons kniel nie. Broers en sisters, kom ons, maak ons selfs meer bewus van die Heilige Gees, dat ons manne en vroue word, in wie se gebede daar krag is. In wie se gebede, my broer en suster, vriend en vijand sal weet, daar gaan iets uit, terwyl daar die man en daar die vrou bid. Ek praat nie, my broer en suster, net van 'n lawaai nie. Ek praat nie van 'n vreeslike groot stem nie. Jy sal baie keer met 'n groot stem sal jy praat. Maar my broer en suster, daar die vuur wat hier binne in jou hart is en wat elkeen sal gewaar word in jou gebed en in jou optrede. Dis nog dieselfde Heilige Gees. Hierdie mense was bewus van hom. Kom, laat ons ook bewus word van hom. Dan gaan God vir ons groot en magtige dinge doen. En ek glo, dan gaan weer tekens en wonders en magtige dade van die Heilige Gees in ons midde plaasvind. En ek glo, hierdie volk sal weer geskud word. Ja, deur u en deur my. Deur wie anders moet dit dan geskied? As ons dan hierdie dinge nie weet nie, en ons nie hierdie dinge toepas nie, hoe moet Godse volk daar buitekant dit dan weet en dit toepas? Dis een ernstige uitdaging vir u en vir my. In Handelinge 5 vers 3, toe sê Petrus, Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond achter te hou? Petrus sê direk, ja, Ananias het toch vir Petrus gelieg. Maar Petrus was so vol van die Heilige Gees, dat Ananias eindelijk vir die Heilige Gees gelieg het. En wat was die gevolg? Ananias slaan morsdood neer. Is dit dan net met Petrus? Nie, my broer en sister, die Heilige Gees het gekom om te bly. En in vers 9, en Petrus sê vir haar, dit is nou Safira, waarom het julle ooreengekom om die Gees van die Here te versoek? Kyk, die voete van die wat jou man begrawe het, is by die deur, en hulle sal jou uitdra. Toe val sy onmiddellik by sy voete neer, en het gesterwe. Hoekom het dit met haar gebeur? Omdat Petrus vol was van die Heilige Gees. Die Heilige Gees was teenwoordig. Nou, my broer, sister, die Heilige Gees aan die aarde verlaat, is daar dan niks vir u en vir my nie? Nee, my broer en sister, hy sal by julle bly tot in alle ewigheid. Is omdat ons nie glo nie, is omdat ons hierdie dinge nie beoefen nie, omdat ons dit nie ons eie maak nie. Halleluja, loof die Here, God staan op die drempel om magtige dinge met u en met my te doen. Net nog 'n paar minute, broer en sister, laat ons hierdie lieflike aand, laat ons dit gebruik. Ek voel die Here is besig om met ons vanaand groot dinge te doen. Toe die 7 diakens gekies moes word, lees ons hier in Handelinge 6 vers 3. In Handelinge 6 vers 3. Kyk dan uit, broeders, na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. Sal ons nie saamstem, my broer en sister, as jy die kerk oor die algemeen neem, en ek reflekteer teen geen kerk nie, en sluit ons self ook in. Hoeveel van ons dink nog daaraan, dat ons diakens en ons ouderlinge moet manne wees vol van die Heilige Gees? Was dit dan net vir Stefanus? Was dit dan net vir Filippus? Was dit dan net vir Petrus? En daar die manne? Nee, my broer en sister, dit is ook vir u en ook vir my. Vol van die Heilige Gees. Vers 5. En die woord het byval gevind by die hele menigte. En het gekies Stefanus, 'n man vol van geloof en van die Heilige Gees. En Filippus en Prokorus en sovoorts.
Handelinge 6 vers 5 vers 8. En Stefanus, vol geloof en krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. As ons die Heilige Gees sy waardige en regte plek in ons lewens gee en in ons gemeente, my broer en suster, dan sal ons weer baie Stefanusse hê. Ons sal weer hierdie heerlike dinge sien. En u sal vanavond met my saamstem, dit was nodig hier in die begin. Want dit was moeilike tye waarin daardie gemeente as het ware moes wortel skiet en groot word. Is ons nie in moeilike tye nie? Is ons nie in uiterste klimaks tye nie? Sekerlik is ons dit. Is die Here dan, my broer en suster, was dit dan net vir Stefanus en daai mense? Wat van u en wat van my? Dis dieselfde Here Jesus en ons is God se selfde volk. Halleluja, prys die Here. Die 10de vers, maar hulle kon die wysheid en die gees waarmee hy gespreek het, nie weerstaan nie. Daar het Stefanus voor daardie groot uitgeleese klomp manne van die sinagoge, van die libertyne en van die sireneers en alexandryne en van die mense van Cilisië en Asië gekom en hulle het met Stefanus gerede twis. My broer en suster, as ons dit in ons taal vandag mag stel, Stefanus het daardie uitgeleese manne, het hy net so om sy vinger gedraai. Waarmee? Onder die krag van die Heilige Gees. Want die Here Jesus het gesê, dis vir julle voordelig dat ek weggaan. As ek nie weggaan nie, dan kan ek hom nie na julle toe stuur nie. Maar wanneer ek hom na julle toe stuur, sal hy van die dinge van my neem en dit aan julle openbaar. Halleluja. En dieselfde Heilige Gees wat deur ons Here Jesus self gewerk het, het deur hierdie manne gewerk en magtige dinge vir ons gedoen, sodat hierdie heerlike geskiedenis vir ons vanaand opgeskrywe is in hierdie heerlike en wonderlike ou boek. En so kan ek met u aangaan, ek kan amper sê van hoofstuk tot hoofstuk. Kom ons sluit dan vanavond af om vir mekaar te sê, kom my broer en suster, ons glo God opnuut vir sy beloftes. En kom ons beginne om die teenwoordigheid van die Heilige Gees te beoefen. Kom ons begin om dit te glo wat in God se woord staan. Kom ons begin om hom te gehoorsaam. Kom ons begin weer met 'n heerlike oorgawe in ons lewe in hierdie tyd. Ons weet dit is wintertyd. Ek sê vanaand voor die diens vir Broefaan, dis maar altyd so, dis teen hierdie tyd, teen Pinkstertyd is dit koud en dis moeilik en ons mense bly ver en so aan. Maar broer en suster, dit is eintlik 'n wonderlike tyd om opnuut ons harte en ons lewens op te skerp en vol te word van die Heilige Gees en die krag van God in ons lewens te hê en hierdie heerlike beloftes in my lewe waar te maak. Ons het nie lank tyd oor nie, maar ek glo God gaan vir ons genade gee om 'n vinnige en 'n magtige werk in Israel te doen. Amen. Halleluja. Halleluja. Prys die Here.